Goeiemôre, dit is Sondag die 21ste April. Wat 'n wonderlike voorreg dat ek het om met jou te kan gesels. Ja, dit is Sondag en dit is altyd 'n spesiale dag. Ek onthou toe ek klein was, was 'n Sondag net 'n stil dag. Die kar het nie eintlik gery nie en jy kon die duwe so duidelik hoor koer. Baie spesiale dag. En dis my voorreg om op hierdie Sondag 'n bietjie die woord te bring en ook nagmaal te hou. Leonora is hier by my in die kantoor. Ek bly in Moreletta Park in Pretoria. En voor ek begin, wil ek net eers baie dankie sê. Vrydag was dit my verjaarsdag gewees. Ek gaan nie my ouderdom vir julle weggee nie, maar dit was my verjaarsdag, 'n baie spesiale dag. En ek het oral oor die wêreld het mense vir my op Facebook gebel, ook op telefonies, op WhatsApp boodskappe gestuur en my geluk gewens. Baie, baie dankie. Ek het nou so baie seëninge weg en daar soveel geloof oor my gespreek. Man, ek gaan die volgende klompie jare gaan net my beste vir my voorlê. Baie dankie dat julle my seën. Dankie dat julle vir ons lief is. Dankie dat julle saad in ons lewe saai. Dankie vir elke sent, vir elke gebed, vir alles wat julle doen om ons lewe absoluut kleurvol te maak. Ons is baie dankbaar, baie geseënd, omdat jylle in ons lewe is. Nou ja, vandag is Sondag en ons gaan ook nagmaal hou. Ek en Leonora is hier en ons het 'n broodjie en ek het ook 'n baie interessante woord, 'n openbaringswoord. Die Engelse gebruik die woord revelation, wat ek bietjie met jylle wil deel. Dit was net so, in 'n sekond, toe wys die Here vir my iets en ek wil hê jy moet mooi oplet in die klas, dat ek vir jou kan sê wat hier gebeur. Nou, voor ek dit doen, wil ek eers die Here vra om met my te wees. En dan gaan ek bid en die Here vra dat hy hierdie woord wat hy vir my vandag gegee het, wat so spesiaal is, dat hy dit sal oopbreek op sy manier. Ek is maar net vandag die tuinslang en ek wil net dat sy woord en sy waarheid en sy gees deur my vloei. Nou kom ons maak ons oë toe en ons bid saam. Here, baie dankie vir die woord. Dankie dat ons kan lewe. Dankie dat u my gespaar het al die jare tot vandag toe. Here, u is 'n goeie God. Deur baie goeders het u my beskerm. Dankie dat u my lief het. Dankie vir soveel mense wat vir my omgee. Dankie vir my huismense, vir my familie en Here ook my geestelike familie wat regtig my soveel opdra met gebede, met liefde, met dankbaarheid. Here, ons seën hulle vandag. Dankie vir die woord wat vanmôre sal kom. Here, dit is u woord, dis nie my woord nie. Ek is nie slim nie. U is alles. Here, ek bid dat u dit vir my sal help, dat ek het sal weergee wat u wil hê, soos u wil hê, dat ek het met deeggie. Kom seën hierdie woord, is my gebed in Jesus Christus se naam. Nou ja, daar is baie verborge ding in die Bybel. Verborge, waarvan praat jy? Ja, dinge wat soos 'n sluier voor ons is, en baie keer lees 'n ou dit, en dan versnap jy dit, dan snap jy dit nie, jy verstaan dit nie. En dan put een dag op 'n slag, en dan lees jy dit, en dan tjoe, dan kom daai ding oop, en dan is daai verborge iets, is skielik daar by jou. Ek onthou, 'n klompie jare gelede, toe ek in 'n moeilike stadium in my lewe was, het ek die Here vir my gesê, ek moet 'n woord elke dag, moet ek oor en oor en oor en oor, moet ek opsê. Nou, julle ken dit al seker, en baie van julle sal my onthou daarvoor, dis Jeremia 33 vers 3. Hy sê, roep my aan, en ek sal jou antwoord, en ek sal jou groot en verborge dinge, onvergeetlike, fantastiese dinge, sal ek jou wys wat jy nie ken nie. Nou, met die jare, dan kom hierdie verborge dinge. Dis so skatkiste wat weggesteek was, en skielik maak jy hom oop, en dan sien jy hierdie goed wat weggesteek was. Vanmôre is een van daai dae, en ek wil die Here dankie sê daarvoor. Nou, het jy jou Bybel reg? As jy hom nie reg het nie, jy ken ook hierdie gedeelte baie goed, maar ek gaan die verborge dinge vir jou uithaal. Nou, Genesis 1, jy ken hom. Baie goed, jy het hom oor en oor, van kindsbeen af, laerskool, deur die skool, oral. En dan baie keer vergeet jy om jou parkering daar, en dan kom jy nooit weer terug na hom toe nie. Maar vanmôre het ek hom gelees. Gister was ek by 'n begrafnis gewees, en die pastoor daar het dit gelees. En skielik sê my gees vir my, gaan delf 'n bietjie daar, gaan kyk 'n bietjie daar. En vanmôre het ek iets gekry, wat ek vir jou mee wil uithaal, wat verborge is. Nou, ons ken almal Genesis 1, in die begin het God die hemel en die aarde gemaak en die aarde was woes en leeg. Julle ken hom. Hy sê, en God het begin spreek en het gesê, laat daar lig wees en God skep. Julle ken het. Elke dag en die eerste dag, toe spreek God en die lig het uit sy mond het gekom. Ek wil hê, God het skepende krag
En hy skepping het uit sy mond uit gekom. En elke ding wat God geskep het, so het dit gebeur. Julle weet het, hy het die lig gemaak en die duisternis het weggegaan en hy het dag en nag gemaak en toe maak hy die plante en toe maak hy die visse en toe maak hy die voels, toe maak hy die kruipende diere en alles het hy gemaak volgens hulle soorte. Jy weet mos alles behoort aan mekaar. Die skilpaaie behoort aan die skilpaaie groep, die haie behoort aan die haai groep. Nou ja, en so behoort hulle in elke gene en elke spesie behoort hulle aan mekaar vir mekaar. Baie belangrik, hulle het instink. Hulle behoort aan mekaar, die honde, die katte, die beeste, hulle behoort aan mekaar vir mekaar. Baie interessant. En dan kom God en hy maar uitdoen 'n fantastiese ding, die 6de dag. En dan sê hy, laat ons mense maak na ons beeld en na ons gelykenis. To be equal with, to be om gelykstaande te wees. Ek gaan dit weer sê, laat ons mense, en wat beteken die woord ons? Dis verseker meer as een. Ek weet as partijers wat nie is glo aan die drie eenheid nie. Maar wat beteken die woord ons dan? As God dan sê, laat ons mense maak. Hy het nie gesê, dat ek mense maak nie. Hy het gesê, laat ons mense maak. Daai ons beteken, God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees. Het jy hom ook so? Dis mos die waarheid, ek hoor mos die waarheid, wanneer ek het spreek. En God kom en hy druk sy hande in die grond in die stof. En hier maak hy vir Adam, wat soos hy lyk. Hy kan hoor, hy kan asemhaal, hy het oë, hy het gevoel, hy het voete, hy kan loop. Baie interessant, God maak die mens soos wat hy lyk. Maar die mens het iets gekort. En daar lê die mens en God vat sy mond en hy blaas dit binne in Adam in. En Adam maak kontak met God. Gees, Godse gees is binnen in Adam en Godse gees in Adam praat met Godse gees. Alhoewel hy sy eie persoonlikheid gehad het, alhoewel hy 'n mens was, alhoewel hy keuses kon maak, want daar is iets wat God nie kon doen nie, hy kon nie vir die mens kies nie en hy kan nie lieg nie. So hier lê Adam en hier lê hy in Godse hande, God blaas sy gees in hom en hier praat Adam met God. Wie is ek? Jy is Adam, jy is my seun. Ek het hierdie pragtige plek met die naam van paradys vir jou gemaak. Gaan heers daaroor. Nou ek vat dit so vinnig saam en uiteindelik sien hy dat Adam was alleen en hy het uit Adam in die diepe slaap uit sy rib het hy vir Adam het hy 'n helper gegee. En daar was Eva en hierdie twee was saam en hulle was saam in die paradys en hulle het tyd met God spandeer. Ek wil jy met mooi verstaan. En God het tyd met hulle spandeer en hulle tyd met God spandeer. Maar hulle was geesmense. Het jy dit? En hier kom jy dit. En God sê, jylle moet een ding nie doen nie. Daar's twee bome in hierdie prachtige paradys. Die een se naam is die boom van die lewe. Kom ons parkeer hom daar. En die ander een se naam is die boom van kennis, goed en kwaad. Let wel, kennis, goed en kwaad. Van daai boom mag jylle nie eet nie. Van die ander boom moet jylle eet. Is dit nie mooi nie? Hou hom daar. Hou hom vast daar. Die ander boom was eintlik Jesus. Jesus is mos die lewe. Jesus is die weg, die waarheid en die lewe. Daai boom, kom ons hou hom daar. En toe gaan hulle en die duiwel kom en hy vermom hom as die slang en hy kom na Eva toe en hy sê, is dit nie so dat julle sal soos die Here wees? Julle sal soos hy wees as julle daai boom van kennis, goed en kwaad. Julle sal al die kennis hê. Al die verborgde kennis wat die wêreld het, sal julle hê. Eet daai boom. En die boom het verleidelik gelyk en sy het geëet en sy het vir Adam gegee en skielik kom daar skeiding tussen God en die mens. Ek wil jy moet dit verstaan. Nou hoekom sou God dit doen? Wel, God het gesê, moenie van daai boom eet nie. Hy sê maar van die ander boom moet jy eet. Maar hy het gesê van daai boom moet jy nie eet nie. En die oomblik toe hy dit eet, toe kom daar skeiding en hulle is uit die paradys uitgejaag. Nou, ek gaan dit gou vir jou lees. Want dit gaan vir jou baie interessant wees tot die punt wat ek toe gaan kom. Nou ja, hier gaan ons. Hy sê, hierso, en die Here, ek gaan dit gou vir jou lees, vers 17, Genesis 3 vers 17, en aan die mens het hy gesê, omdat jy geluister het na die stem van jou vrou en van die boom geëet het, waarvan ek jou beveel het, om nie te eet nie, vervloek is die aarde om jou ontwil. Die aarde waar jy nou ingaan, is vervloek. Wie vervloek die aarde? God. God vervloek die aarde. Hy spreek nie 'n seën oor die aarde nie, hy spreek 'n vloek oor die aarde. So die aarde was vervloek, omdat die mens daai boom gekies het.
Met moeite sal jy daarvan eet al die dae van jou lewe. Kom ons parkeer om net daar. Dis die boom van kennis goed en kwaad. Nou gaan 'n bietjie verder en hy sê vers 21 en die Here God het vir die mens en sy vrou rokke gemaak van vel en dit aangetrek van vel. So daar's bokkies of diere doodgemaak, daar moes bloed vloei sodat die mens se naaktheid verberg kon word. En hy sê, toe sê die Here God, nou het die mens geword soos een van ons deur goed en kwaad te ken. As hy nou net sy hand kon uitsteek en ook van die boom van die lewe te neem en eet en lewe tot in ewigheid. Die ander boom, is die boom van lewe, as hy nou net van daai boom geëet het. Nou, ek kom by die punt, toe stuur God die Here hom weg in die tuin van Eden om die grond te bewerk wat hy geneem het. En so het hy die mens weggedrywe en gerubs aan die ooste kant van die tuin van Eden laat woon en met die swaard wat vlam en flikker om die toegang tot die boom van die lewe te bewaak. Wie is die boom van die lewe? Jesus Christus. Jesus Christus is die boom van die lewe. Baie interessant, nou neem ons nagmaal. Dan sê Jesus vir sy disippels, onthou nou, die aarde is vervloek. God stuur Jesus om met die aarde te versoen. En Jesus word die sondebok, sodat ons kan kinders word, sodat ons weer kan lewe. Weet jy dit? Is baie maklik. En dan kom Jesus en hy praat met sy disippels en hy praat met my en jou, want ek en jy is ook maar sy kinders en sy disippels. En dan sê hy, ek wil julle met die boom van die lewe eet. Hy sê, van die brood, hy sê, dit is my liggaam wat julle sal eet. Wie dit eet sal versekerlik lewe. Eet dit. Vanmôre snap ek iets, dat Jesus kom, hy kom aarde toe, hy kom gee nagmaal vir ons, hier is my verbond wat ek met julle het, dit is my sakrament, julle moet my eet, so dat julle kan lewe. En dan sê hy, hierdie is my bloed, julle moet dit drink, so dat julle kan lewe. En dan kom hierdie ander openbaring. En dan is daar die kruis, die tweede boom. Die eerste boom is die boom van die lewe, en Jesus hang aan 'n kruis. 'N Kruis is mos uit hout uit gemaak. Daai kruis, almal wat die kruis na kyk, almal wat daai een op die kruis aanneem, hy sal lewe, nooit sterwe nie. Almal wat hom aangeneem het, het hy mag gegee om kind van God genoem te word. Wie die seën het, het die lewe. En dan snap ek iets. Die tweede boom is eintlik maar die kruis op Golgotha. Wat Jesus kom en sê, dis my liggaam, eet dit, so dat jylle kan lewe. Hier is my bloed, drink dit, so dat jylle kan lewe. Wow. En dan, onthou die vloek, moet nie die vloek vergeet nie. En dan sê die woord, vervloek is hy, wat aan 'n kruis hang. So Jesus het die vloek geword. Jesus het gesterf, want ons was eintlik beplan om die vloek te gewees het, en ons was eintlik beplan om te sterf vir ewig. En dan sterf Jesus, en dan staan hy op, en gaan haal die sleutels uit die hel uit, en hy gaan haal die sleutels van die dood, en dan kom gee dit vir ons, en sê, kom, almal van julle, wat my, die naam van Jesus aanroep, sal gered word, so dat julle kan lewe. Ek en jy het 'n keuse, gaan ons die boom van kennis, goed en kwaad, gaan ons om eet, of gaan ons die kennis, of die kennis hê vandag om die boom van die lewe, Jesus Christus. Die vrug daarvan, die brood daarvan, en ook die wyn, is om te lewe. Kies vandag die lewe saam met my. Is dit nie kosbaar nie? Is dit nie kosbaar nie? Dat Jesus het weer in 'n boom kom hang, dat ek en jy kan lewe vir ewig. Ek wil hier vanmôre, daar wie is, vat vanmôre 'n stukkie van die brood. Dis nie my brood nie, dis Jesus. Hy het dit gesê, kom Dawie, almal van julle, enige tyd, soveel as wat julle wil. Kom net, kom sit aan die tafel, kom eet. Dis my liggaam, wat vir julle gebreek is. En as julle dit eet, sê julle lewe. Sê julle nie vanmôre saam met my dit doen nie. Hier in Pretoria, eenvoudige situasie.
Maar net die geloof wat jy deur die woorde kan kry, kan jou dit lewe. Kom ons doen dit vanmôre tot sy gedagtenis en sê dankie daarvoor. En dan die wyn. Maak jy saak seker wat jy in die glasie het nie, of het nou koeldrank is, of water, of wyn, of wat ook al. Dis die symboliek van Jesus' bloed. Jesus sê, Dawie, dit is my bloed. Dit is my verbond met die mensdom, dat ek sal sterf so dat jylle kan leef. Ek sal sterf vir dit wat Adam droog gemaakt het. Hy die verkeerde boom gekies. Plaas hy my gekies het, dan sal jylle nooit gesterf het nie, maar ek sal vir jylle sterf, dat jylle sal lewe. My bloed sal jylle genees, sal jylle wit was, so dat jylle vir ewig sal leef, so dat jylle weer God die Vader se kinders kan word. Ek wil hier vanmôre drink dit saam met my Eleonore. Dankie Hemelse Vader vir die brood en die wyn. Dankie dat U die mensdom kom red het van homself. Die mens kon homself nie red nie. Maar Vader het Jesus gestuur om die brood en die wyn te word, om vervloek te word, sodat ons 'n seëning van Abraham kan hê. Here, ek het nie woorde nie. Ek kan net sê dankie. Dankie vir die goedheid, dankie vir die liefde, dankie vir die groot genade wat U in ons getoon het. Ons het dit glad nie verdien nie. Dankie vir Jesus. Ons loof en prys U naam. Amen en amen. Nou ja, daar het jy dit. Ek hoop nagmaal is anders vanaf. Mag jy 'n wonderlike week hê. Weet dat Jesus jou baie lief het en onthou altyd jou beste lê voor. Tot ziens, tot die volgende keer.